Rakanjan is moedverlore. Sy geliefde Juliet is nog in die mag van meneer die swart snor. Sy perd is gewond en hy weet nie waar om na Juliet te begin soek nie. Dit sal jou help, Rofdi. Jy, dis 'n wonderlike salf. Net môre is hy perd vir. Meneer, meneer. Daar het iets verskrikliks gebeur. Meneer Bonnesie is ook ontvoer. Wat sê jy? Hier langs! Hartloop, Lanset! Hey, wacht jullie, lamaards! Ek sê wacht daar! Wacht sê ek, stop! Wat wil jullie met ons doen? Wacht! Dit is jy helemaal gedaan. Meneer, ek blaas net my laaste asem uit, ek is nou dood. Nee, kom, dit is nie so erg nie. Daar die boewe het toe weggekom. Kom, kom, ek neem jou huis toe, dit sal jou beter leef. Ja, en toe het jy daarom gesien hoe lyk die skurke wat Bonnesie ontvoer het, hè, Brakanja? Nee, ek weet nie, daar was 3 gemaskerde ouens. Ek kon ook nie sien wie hulle is nie. Daar was nie tyd om te kyk nie, hulle was net skielik daar. En toe vat hulle die huisbaas en toe het ek meneer gaan roep en dis al meneer. Ek weet presies wie hulle is. Maar wie is hulle nogal? Ek weet wie hulle is, ek kan dit net nie bewys nie, dis die ongeluk. Ag wat man, ons kan hulle sonder bewys gaan opvoeder. Nee, ons mag nie sommer aanval nie, ons moet goeie bewyse hê dat hulle skuldig is, want dan mag ons teen hulle optree. Julle praat en julle praat armies, maar julle wil my nie eers sê wie die skurke is nie. Atos, dis baie maklik. Ek weet nou ook wie die skobbejakke was. Hoe sê dan tog, jong? Wel, dis die kardinaalse wag, wie anders? Hulle hou van konkel en is altyd vol lelike draadwerk. Nou wat lol julle dan? Kom ons gaan gee hulle op hulle herrie. Ons kan nie nie sonder bewyse nie. Dis kaf. Hoekom raak jy so ongeduldig, Atos? Want julle staan net hier en praat en julle dink nie aan 'n plan om die skurke vas te trek nie. Atos, ek dink daar's 'n verband tussen die ontvoerings en dit moet weer daai selfe klomp wees. Daarom moet ons eers uitvind waar Juliet gevange gehou word, want sy sal weet wie hulle is. Maar hoe gaan ons Juliet opspoor? Dis toch nie moontlik nie. Wel, ek dink dit is moontlik en ek is vasberade om haar te kry. Maar dan moet ons 3 saam met jou gaan. Baie dankie, Atos, ek waardeer dit, maar as ons al 4 gaan soek, soek ons moeilikheid. Een trek nie soveel aandag nie, dis veiliger as ek alleen gaan. Wel, ek hoop net jy sal alleen regkom, Brakanjan. Ja, ek sal. O nee, mag jy alleen gaan nie, meneer, ek gaan saam. Ek dink nie jy voel nou al sterk genoeg nie, Planchet. Meneer, ek is regtig perd fris, is net dat ek my oorreis het met die gejaag agter die boewe aan. Lyk my ons het net ons tyd hier gemors, as jy glad nie wil hê ons moet jou help nie, kerel. Nee, ek wil dit hê, ek het hulp baie nodig, maar eers as ek iets uitgevind het, dan sal ek Planchet na julle toe stuur en dan kan julle help. Dit klink redelik. Baie redelik en ons sal gereed wees as jy ons laat kom. Maar dit is nog net vir my jammer dat ons die pret gaan mis. Planchet, as jy reg is, kan ons 2 dadelik vertrek. Meneer, meneer, die idee waar hulle die juffrou? Nee, Planchet. Ek sien. Maar meneer, die swart snor wou ons net om die bos lê. Ek bedoel, hy het die juffrou net kamer daar uit die plek verwyder. Goed, dan dink meneer, hulle het ons net vir die gek gehou. Planchet, ek weet nie verseker nie. Nou verstaan jy waarom ek alleen wou wees in geval ek verkeerd is. Ek sien, meneer.
Jy wil lastig raak, nee, dink jy dit sê jou help? Jy kom hier dit help nie. Ek jou! Kriënt! Jou kleine Ek jammer, maar ek moes hier uitkom en ek hoop nie jy is te erg beseer of dalk dood. Wat er met die swaap gebeur? Hy lê en slaap soos 'n klip. Kom jou slaapdoedel, lig jou baas, jong. Doe jong op, ek sê op. Maar nee, hy het seker weer die heel dag sit in aardappels eet en voel te dik om te praat. Wacht, meneer, is het u? Ja, dat is ek. Wat me keer jou swaap? Waar is die dame? Wacht, meneer is het weggekom. Meneer sien, sy is so'n slim vrou. En jy is aan niks werd. Ach, my heer weet nie hoe jammer ek is. Want ek dink sy kon te ver gehardloop het. Nie, sy is honger. O ja, en ek dink ek weet precies waar en sy sou gaan. Toe gaan sal op jou perd. Geval is haar einde, kijk dan. Ik dacht ze verdrinkt, maar ze zwem dan. Moet ik haar gaan vangen bij je? Nee, ik wil eens iemand wegkomen, dat is nuttiger. Mm-hmm. Al wat ons moet doen is om haar te achtervolg, want ze zal onmiddellijk de hertog van Buckingham proberen bereiken. Ze heeft de hele tijd zin weer achtergelegd. Ja, daai boot het haar nou gehelp. Hierdie klein riviertjie loop in die Seyn wat haar reguit Parys toe sal neem. En dit is juist waar ons goeie vriend die hertog wegkruip. Hmm.
Een vernuftige klein dametje. Dit lijkt mij, ze verdient die vertrouwen van haar majesteit. Ja, ze is baie slim, hè. Zekerlijk slimmer als wat jij is, jonker. Zoals ik zelf ondervind het. Ja, precies. Maar kom eens, vergeet het nou. Het wordt laat. Net een verloren zaak. Dis Juliet. Brak en Jan, maak gauw die brug oop. Maar daai jaapie is ook orals. Hy raak baie lastig. Dis 'n heerlike verrassing, liefie. Brak en Jan, die brug, anders gaan ek in die boot verongeluk. Verongeluk sê jy? Ag asseblief, maak oop. Ja, anders kan die boot nie onderdeur seil nie, die brug is te laag. O ja, ek verstaan. Jammer, dat is iets keer van gezien. Juliet! Ik is nou zat voor die kerel. Nes dingen goed gaan, kom bederf die ellendeling alles. Ja, is nes meneer, sê. Juliet! Hij moet gaan verdrink! Ja, nee, hij heeft niet al zijn varkens gerookie. Dit weet ik lang al. Is nes meneer, sê, ja. Baie dankie, ek het vergeet ek kan nie swem nie. Jy is nie kwaad nie, ek het dit goed bedoel. Meneer gaan siek word en die klein juffroukie ook. Sulke nat klere is gevaarlik. Ek dink ek gaan gou 'n vuurtjie maak, juffrou. Dan kan die klere droog word. Ja nee, nou gaan hulle loop en dit is 'n lang end, jonker. Ag nee. Nou is dit dan nou mee. Kyk daar. Nou sit ons hier vas. Hulle daai brug gelig en dit nooit weer laat sak nie, jonker. Ja, en hulle is aan die ander kant. Is daar nie nog 'n brug ergens nie, jonker? Nee, net in Parys nie hier nie. Dink jy ons sal deur hierdie rivier kan kom? Nee, ek weet daarom nie of ons so iets kan waag nie, want hulle sê daar's baie draaikolke en strome hier langs. Ek dink dit sal verskriklik gevaarlik wees. Goed, dan kan ons die rivier nie oorsteek nie, maar hulle sal nou reguit Parys toe gaan waar ek al die poorte goed sal bewaak en dan sal ons haar kry. Ag, dit is te aaklig dat hulle oom Bonnesee sommer op kon voer. Ons het net geweet het waar hy is, maar ons weet nie en ons het gehoop jy sou vir ons kan sê waar daai skobbejakke se wegsteekplekke is. Juliet, ek wil hê jy moet vir my sê hoekom hulle jou ontvoer het, want dit sal vir my 'n kans gee om jou te help. Prakinjan, ek kan regtig nie, ek is verskriklik jammer hoor, maar dit is nie my geheim nie en as ek iets sê, sal ek so skuldig voel. O, ek sien. Wel, solank jy weet jy kan altyd op my reken om jou te help, Julie. Baie dankie. O, aarde Prakinjan, ek moet vandag in Parys wees. Wat? In Parys? Nee, liefie, dis onmoontlik. Nee, excuse toch, Juliet, ik heb per ongeluk gekeken, niet omdat ik geskrik. Als ik nou ga, zal ik nog daar komen. Ja, jij zal maar onthou je ontvoerders, weet je het ontsnap. Daarom zal hulle die poorten laten bewaken, zodat hulle jou weer kan aankeer. Ai, toch, maar ons zal iets moeten doen, Brakenjan. Ik zal eerst moeten denken, dan zal ik een oplossing krijgen. Maar ik kan niet die hele aand hier sit en wacht tot jy daai oplossing gekry het nie. Ik denk mijn rok is amper droog, ik ga hem aantrek en loop. Als je daarop aandring, kan ons gaan. Het is dan al zo laat, wie zou dit nou wees? Naand. Ek is bly is daar iemand. Naand, wat het gebeur? Nou, jy sien hierdie rivier is nou aan vloed en ek dink die water het my boot gaan staan en losrak. Toe maar, ek kan jou gaan wys waar hy is. Ai, juffroukie, dis baie goeie nuus. Hy lê daar teen die oewer. Dankie. Ah, hier is hy, hier is hy. Baie dankie dat jy hom gekry het. Maar ongelukkig is hy stikkend. Ek weet nie of mens hom kan gebruik nie. Nee, dink vir my of daar veel met die boot verkeerd is nie. Ek moet 'n plan maak om die ding weer op die water te kry. Wel, ek kan altyd 'n handjie bysit as jy wil. O, meneer, ek sal u hulp regtig waardeer. Nou goed dan. Bedoel jy regtig ons kan dit vanaand doen? O, dit sal wonderlik wees. Wel, ek gaan eers 'n ander voorstel maak. As jy ons vanaand na Parys toe kan neem, sal ons jou help en jou betaal. Nee, maar ons pik fyn. Ek sê julle neem as julle net sê waar julle wil gaan. Tot by die nuwe brug as dit nie moeite sal wees nie. Sekerlik, juffrou. Dankie, dis regtig gaaf van jou. Toe Planchet, jy staan so sterk, kom help ons man. Reg, meneer. So ja. Reg, meneer. Nou moet ek nie die water so 'n bietjie uitskep en dan vertrek ons onmiddellik. Ja. En Planchet,
Ek sal natuurlik die juffroukie in hierdie boot vergesel, maar intussen moet jy dan soos die blits na die drie musketeers hardloop en Athos hulle gaan waarsku dat ons hulle hulp mag nodig het daar waar ons gaan land. En Juliet, waar is die veiligste om aan land te gaan? Ek bedoel waar ons die minste aandag sal trek. Wel, daardie brug is beslis nie veilig nie, maar is altyd stil op die Île de Saint-Louis. Dis die Île de Saint-Louis, hulle moet dadelik soontoe kom. Ja, is goed, meneer, ek sal vir hulle gaan sê. Nou is die boot weer mooi droog. Meneer, julle kan maar aanklim, ek is gereed. Sagtig, juffrou. Ons is nou al naby, dis die Sandy. Wonderlik. Kyk daar in die middel, daar op die Île de la Cite staan Rotterdam, wel? Regs van hom is die Île de Saint-Louis waar ons sal moet afklim. Ja, ek hoop nie die kardinaalse manne staan daar en waggie. Wel, luitenant, ek hoop jy die manne goed voorberei. Ja, graaf de Rochefort, ek het. En alle ingange na die stad word bewaak, soos u beveel het. Geen enkele siel mag vandag sonder my wete hier inkom nie. Is belangrik. O ja, ek besef dit goed, my heer. Portos, jongens, al baie laat. Gaan ons nog baie lank wag. Jy kan nie gaan slaap nie. Sê nou net Planchet kom sê, het ons nodig. Ek is die vaak, is die spanning. Sê nou uit in die moeilikheid beland. Dit klink al net soos Planchet, hy word achtervolg. Dis Planchet en twee kerels jaag om. Ek ga net gauw kyk of ek daar kan help. Kom in, Planchet. Dank u, meneer. Dis Athos, jong, pas op. Ja, dit is ek, maar hoekom sê jy pas op? Dink jy ek het mazels? Nee, ek het nie bedoel om jou te beledig nie, ek het absoluut niks bedoel. Wat, die Île de Saint-Louis, Planchet? Ach nee, hoekom dink hulle dan die kardinaalse wagte sal nie daar wees nie, hulle het 'n fout gemaak. Rakan Jan en sy Juliet is in gevaar en ons moet gaan help. Alle heil en voorspoed. Dankie. En het julle daarom die avontuurtjie geniet? Luister, klim jy net daar af, meneer die Swartsnor. Mag ek jou aanraai om jou nie teet te sit nie, meneerkie? En Aramis. Ai, julle het net by tyds gekom. Ja! Ga jy nie veg nie? Ek wag al lank jou lafhartige kavalier. Val terug, manna. Julle kan niks teen hulle bereik nie. Val terug, sê ek. Ach nee, die lafaard, hy vlug altyd. Ah, jy wacht! Wacht, jou lafaard! Die vent het so waar weer ontswip. Ek amper nie glo dat die opgeleide wacht so lafhartig kan wees nie. Nee, dit is aardig. Iets is nie pluis nie, sê ek julle. Baie dankie, musketeers. En toe, Rofty, is die been weer gesond. Nee, ek wil nie. Hy is die baas. Juliet, maar wat het dan vandaag geword? Ja, Juliet het verdwyn. Wat het dan gebeur?
het haar weer ontvoer, of het sy self besluit om te loop. Onthou, sy het daar by die vuur verbrak en Jan gesê, sy moet daarin nog in Parys wees. Ha ha ha!